het baie keer gewonder, hoe lyk dit wanneer hierdie baber die kuns aasgryp? Wat doen hy as hy dit sien? Wat ek julle hierdie story vertel. Trend so 'n jaar terug, het ons een naweek Kalkfontein toe gegaan. Ons is natuurlik met die boot op die dam. Dit is 'n lekker warm dag, nie te veel wind nie, wat nogal 'n pluspunt is by Kalkfontein. Ons beweeg toe uit die hoofdam in, deur so 'n nou kanaal in 'n pan. Orals in daai pan kon jy babers sien. Jy kan soms sien so 2, 2, 2. Die water was redelik skoon. Nie skoon water nie, maar jy kon 'n redelike entjie in die water sien. Daai babers swem so. Dit was nog nie spontyd nie, so miskien het hulle dalk net die lekker warm son of die warm water aan die bokant van die water geniet. Maar in elk geval, ons het so gery met die boot en nou kom ons al hoe nader en nader aan daai babers. En ons sak die pumpkin daar by een van hulle en hy gaan en hy gryp daai pumpkin. Hy mis hom. En ja, mense is teleurgesteld, maar toe kon ons sien, toe kon ons duidelik sien wat doen hy. Kom stadig aangeswem, natuurlik die pumpkin of die geluid van die boot gehoor en toe ons die pumpkin by hom neersit, hy daai beweging sien, toe verander hy skielik in 'n vinnige beweging, gryp die pumpkin en ongelukkig haak ons hom nie. Gelukkig nie veel later nie, het een wel die pumpkin raak gegryp. Maar mens kon duidelik sien hoe daai baber aangeswem kom, skielik van rigting verander, as hy daai beweging sien, natuurlik honger gewees, en daar gryp hy die pumpkin.